Ons almal hou van geskenke. Ongeag of jy dit verdien of nie verdien nie. Wanneer jy 'n geskenk ontvang, is dit so lekker. Nou vooral hierdie tyd van die jaar waar ons almal rondskarrel om geskenke te kry, om vir mense te gee vir wie ons lief is en waardevol bevind. Is daar toch mense wat sê nie, maar ek hou nie van geskenke nie, maar toch wanneer hulle geskenke ontvang, helder hulle gesigte op en dit is so lekker, ongeag oor Kersfees en hierdie dinge, wanneer jy vir kind 'n geskenk gee en hulle gesiggies helder so op, is dit priceless om te sien en te ervaar. Ons wil graag geskenke ontvang, want geskenke is iets wat ons nie verdien nie, dis iets waarvoor ons nie gewerk het nie, dis iets wat ons nie verwag het nie. So daarom is geskenke, so wanneer ons dit kry, waardevol in ons lewens. Nou die Bybel kom, in Psalm 16, vers 5 tot 6, wat die volgende sê, Here, U is my lewe, U sorg vir my, wat ek ontvang, kom alles van U af. 'N pragtige deel is vir my afgemeet, ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Nou, hierso kom hierdie gedeelte, en in 'n ander vertaling sê hy, Here, U is my lewe, my geskenk. So, die Here kom en gee vir ons 'n geskenk. Maar soos jy ouer word, besef jy wat genade is. Elke dag kom God en hy gee vir ons geskenke, want saam met die ouderdom besef jy om elke dag op te staan is genade en is 'n geskenk. Om elke dag dinge in jou lewe uitgesort te hê is 'n geskenk. Om in vriendskappe en in verhoudings te kan staan is 'n geskenk. Om gesond te wees is 'n geskenk. Om 'n dak en kos op die tafel te hê is 'n geskenk. En so kan 'n mens aangaan. En elke dag, sê die Bybel, kom die God en hy gee vir ons geskenke. Hy gee vir ons dit wat ons nie verdien nie, dit waarvoor ons nie gewerk het nie. Die grootste geskenk wat hy hierso in Psalm aanhaal, is God homself. Die grootste geskenk om te kan ontvang, is nie geskenke uit materiële dinge en dinge wat tydelik is nie. Is nie geskenke wat vir oomblik ons ophelder oor Kersfees en oor verjaarsdag nie. Nee, hierdie geskenk wat God self is, is 'n geskenk wat vir ons hele lewe verander, wat vir ons, wanneer ons dit ontvang, ons hele lewe verryk en het nooit weer dieselfde sal laat nie. Want God gee self lewe. Elke dag, elke asemteug wat jy elke dag inasem en uitasem, is 'n geskenk uit God se hand. Selfs nie gelowiges om te lewe is 'n geskenk uit God se hand. Dis genade wat God elke dag aan ons gee. En daarom, wanneer ons geskenk ontvang van God, moet ons dit nie net van selfspreking aanvaar nie. Ons moet 'n dankbare lewe leef oor dit wat God vir ons elke dag skenk, dat ons elke dag kan opstaan, dat ons elke dag kan werk, dat ons elke dag in verhoudings met mense kan staan, dat ons in verhouding met hom kan staan, is 'n geskenk en ons moet dankbaar leef daaroor. En wanneer ons doen, moet ons uit 'n dankbaarheid hart vir God doen, want ons verdien dit wat ons het nie. Dit wat jy vandag ervaar, is uit genade uit. En daarom moet ons hele lewe van so aard wees, dat ons lewe so sal rig, dat ons uit dankbaarheid leef. Ons elke dag se lewe moet 'n aanbidding wees, omdat ons dankbaar is teenoor God. Ons hele lewe moet gerig wees om vir God dankie te sê oor dit wat hy vir ons doen. Hy moet die eer kry in elke aspek, in elke opsig van ons lewens.
want dit is alleenlik uit genade uit. Soos wat hierdie psalm sê, want U sorg vir my. Niks anders nie, dis nie jy uit jou abilities en omdat jy so smart is en omdat jy welgesteld is, dat jy voor gesorg word nie. God sorg vir jou, ongeag van wat jy het. As jy vandag lewe, God sorg vir jou. As jy vandag gesond is, God sorg vir jou. As jy vandag het, God sorg vir jou. En daarom sê die psalm, alles wat ek het, alles wat ek ontvang het, kom van U af. En ons moet besef en ons moet leef dat die bron van alles wat ons het, God is. Soos julle bestaan, ons julle motivering van bestaan kom van God af. En ons hele lewe moet van so aard wees, dat ons dit sal weet en sal leef. Dat alles wat geleef word, alles wat bestaan, van God afkom. Maar dan wil ek afsluit. Die grootste geskenk wat ons ooit kon ontvang, wat hierdie wêreld ooit ontvang het, en wat ons nou kan ontvang, is Jesus Christus. Dit is waar oor Kersfees gaan. Dat hierdie geskenk in hierdie wêreld ingekom het, sodat ek en jy kan lewe. Die grootste lewe, geskenk van lewe vir my en vir jou, wat na hierdie wêreld toe gekom het, is Jesus Christus. Jesus homself sê in Johannes 14 vers 6, Jesus antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. So, ons moet dit baie mooi verstaan, dat dit wat ek nou het en kan, waaruit ek kan leef, moet hier Jesus Christus wees. Want hy is die lewe, hy is die weg, of kom ons vertaal het anderste, hy is die pad, wat ek elke dag moet stap. Hy is die waarheid, en die waarheid is juist iets waarna die mens vandag in hierdie tyd so hinker, en mense beskuldig mekaar van onwaarhede en waarhede, en hulle wil mekaar uithaal oor wie is reg en wie is verkeerd. Maar kom ek sê vandag vir jou, as jy waarheid in jou lewe wil hê, moet dit Jesus Christus wees, want hy is alleenlik die waarheid. As jy die rigting in jou lewe wil hê, is dit Jesus Christus. As jy die lewe in jou wil hê, is dit Jesus Christus. En daarom is dit die grootste geskenk wat ooit na hierdie aarde toe kon gekom het, is Jesus Christus. En as jy die grootste geskenk in jou lewe wil ontvang, is dit Jesus Christus. En ek bid en ek moedig jou aan om Jesus in te nooi vandag in jou lewe, om hom deel te maak, sodat jy werklik waar vol lewe, vol waarheid en rigting in jou lewe kan hê. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat hierdie teksvers vanuit Psalm tot hierso waar Jesus homself aangehaal het, dat ons vandag kan besef dat die lewe nie sonder God kan plaasvind nie. Dat ons God in ons lewens moet hê, dat hy die lewe is, dat hy die waarheid is, die grootste geskenk wat ons kan ontvang, is nie hierdie tydelike materiële dinge nie, maar dit is U. En ek bid, Here, dat hierdie Kersfees, 'n Kersfees sal wees, dat ons U sal ontvang, en deel sal maak van ons lewens. En ek dank U daarvoor, in Jesus Christus naam. Amen.